Ja. Mic check. Op elke blade beat owens. Ja. Yo. Als je prins klonk. Check het. Ja. Mensen is achteraf, mijn broer staan ze achter. Mezelf opgeweegd in die bedrijf, ik het meer ranken. Rippers wil ik groen. Hallo daar! Wat sê julle aan? Wat gaan aan met die hele nuwe jaar? Nuwe episodes, vars content. Julle is nog steeds hier in die tuin met Beret en Kay. Super excited. Het voel weird om hier te sit. Voel het weird? Na so lank, bra. Yo, wanneer laat ons so zie? Van binnen hier, ne? Away guys, baie welkom. Eerste episode in die tuin met Beret en Kay. Weer terug. Back at it, new content, nieuwe Ek sal nie goedjies. sê die season 2 van in die tuin. Dit is Nog maar net 'n recap van everything in die tuin en away. And some more. En some more Facility sauce. Over jou. It's a piece. Facility is price basically. So waar begin ons Beret? Ja, maar begin even jou verhaal, like. Jo. Allee, ja, maar even my dag verhaal. Ja, okay. Okay, cool. As baie om aan te raak. Okay. Cool, maar music, kom ons begin 'n bietjie met music. Ek kan nou maar net vat wat ons het gekort probeer hou. Okay. Wat wil ze weet? Okay. What the highlights was half your last year in terms of Afrikaans music? Like in general, ze kan ook like 'n paar names erop, wat is so vol, you know? Ik voel ik ga namen exclude man. Voor die meer effect van ik ga namen exclude als ik namen include. Verstaan? By being inclusive, you're gonna be exclusive. Verstaan? Is dus Ja, de muziekindustrie van die jaar van 2021 en de muziekindustrie was what a year. Het was een toffe jaar personally voor ik denk allemaal, maar het was een great jaar voor Afrikaanse muziek in. My highlight obviously PHE Awards. Het was redelijk wat dope geweest. Ik heb baie geleerd weer eens Aspects wat ik aan wil raken. Ik denk die feit dat so baie music gedrop het was vir my dope. Maar net actually begin even insit. Daar is nou albums wat erop, daar is EP's, as mixtapes, as music videos, you know. Ik denk hierdie actors hulle verdien meer credit as wat hulle currently kry. Ek dink hulle het ook 'n groot impak op mense wat actually die musiek kyk en so of luister of whatever the case may be. So ja, daai is maar vir my 2021 voel ek was 'n baie goeie jaar vir Afrikaanse musiek. Hoe voel jy? Ik voel het was een goede jaar. Ik voel actually het is een setup voor een groter jaar. You know, hoe het nou gezien dat equality it weer eens baie improve. En ik denk je man het ook besef dat hulle sal hulle work rate moet step up as hulle by wil hou met wat die ander mense insit. Ja. So ek voel ek gaan baie meer content available wees die jaar. Ja, tiefs. Ek gaan definitely baie meer content available wees die jaar. So ek is excited actually om te sien wat die nuwe mense gaan opkom, you know. Because ek het gesien daar is 'n paar manne wat hungry lyk. Oh ja. En dan ook wil ek sien wie iets niet doen. Oh ja, ons het lank as iets Vars. something nieuw gekry. Ik wou vir jou vra wat dink jy wat het druk sit die manne wat nou gaan deurkom op die beroese wat al hulle self establish het. Wat dink jy? Die pryseskaal op van 1 tot 10. 1 tot 10. Ja, ek sal sê is nie so oorweldigend. Is meer low key, you know. It's like it's die wat op die heels bite, you know. Ek is hier. So die pryse is daar. Is nie geweldigend nie, maar dit is daar. Van obviously sien jy nou wat die nuwe manne probeer doen. Van hulle sien nou wat die established man of die meer established manne gedoen het. So ek dink hy druk ook obviously van it is 'n competitive game. Almal wil die beste wees of almal try hulle crowds kry. Dit is so. So ek dink die pryse levels is daar buite, maar is nog nie so geweldig nie. Jy sê dan daar is nog room vir improvement van die manne wat die druk plaas. Obviously, as altyd 'n room wees. Nee, maar ek voel like soos ek het iets niets gesien van een artist. Ek wil nie name noem nie, Wat ek weet wat noem. But anyway, die artist het net begin beats vat van ander artists en begin rip op like daai is vir my something new and hy's actually dope. Is baie demanding om jouself in 'n posisie te sit waar vorige artists was en die naam het actually geblow up en nou try hy 'n verse doen op. Hy's actually dope.
Ek het hy gesien. Dan sien ek baie artists move TikTok toe. So as dit sy artist is, upcoming artist, ek dink die soos op Facebook is getrap. Ek dink daar is nog ek weet nie waar as jy meer baie vat plek op Facebook vir 'n artist nie. To be honest, ek dink jy is so effektief en ek dink ook die reach is so groot nie. Op Facebook is baie minimal. TikTok is actually die platform wat 'n mens baie meer exposure gee van een video vir hom te blow up op TikTok. So ek dink vanaf TikTok af kan jy mense redirect na ander platforms toe wat jou goed is kyk. Daai is nogal essential. So wat is jou vooruitsigte vir 2022? Wat dink jy, wat gaan die music industry vir ons gee? Iets beter as laas jaar of gaan dit maar more of the same is? Tough question. Ek dink iets beter, ek dink miskien iets different, maar ek dink ook, almal wat laas jaar gedrop het, gaan wil of try improve of wat hulle gedoen het. So ek dink ons kan actually iets nuuts expect die jaar van almal wat laas jaar gedrop het. Maar soos ek sê, die manne dop. Van is baie manne wat stadig net hulle presence nou gaan maak. Jou kant? Nee, ek dink die gaat 'n great jaar is vir Afrikaanse musiek en wat ek dink gaan 'n groot impak het is ons website. Public Health Entertainment se website. So die idee van die website is om soos daar's various scattered sites en platforms en whatever. So wat ons daai doen is ons daai een platform create waar al die artists hulle music release of hulle content release. Obviously jou music video nog steeds op YouTube, but jou music van ons platform af release. So dan wanneer mense dit soek, dan is dit daar en dit expire nie soos ander websites nie. So daai is wat ons daai doen. Dit gaan nie streams as dit gaan nie so as jy but mense kan dit actually download en dan daarvan af luister soos hulle op ander platforms doen. So daai is wat ek dink daai gaan 'n groot impak hê op die music industry van die jaar. So ja, daai is wat ek met music ek dink ek wil nie meer baie meer praat oor music. Ek dink hy is dit. Dit is dit en daai is daai. En dit is dus so. En dit is klaar dit so gewees het. On to the next one. On so. Wholesale. Okay, cool. So moving on. Right, wat is jou highlights vir PH gewees laas jaar? Like wat het uit vir jou gestaan vir PH of kom ons los gou op PH as 'n individual? As 'n individual vir my. Ja. Bietjie meer myself gestretch. En goed wat ek nie weet het wat om voorheen te doen nie. So bietjie ander avenues gepursue en so ek het baie geleer in baie various areas in life laas jaar. Dink more of the same for my jaar though. Bietjie meer stretch. New skills. New skills is essential. Got to stay relevant. Dat is toe so. Jou kant? My kant, ek dink wat ek laas jaar geleer het is dat ek fokus te veel op ander mense en ek het te min op myself gefokus. En ek dink die jaar wil ek letterlik op myself fokus en ek wil net 'n ander aspek van myself leer ken, like 'n ander persoon leer ken binne in myself wat ek dink is daar wat ek nog nie geunlock het, verstaan jy? So daai is wat ek vir 2022 wil doen is om myself te fokus wat ek nie laas jaar gedoen het. Ek dink daai is wat ek geleer het uit die jaar laas jaar. So daai is dit. Hoe was in die tuin vir jou laas jaar? In die tuin was amazing. Like ek is excited vir dit die jaar. So vir hulle wat kyk en hulle weet daar is klaar content. Op pad. Season 2 is coming. It is imminent. So binnekort. Fresh faces, mense wat julle ken, mense wat julle nie ken nie. Daai gaan dope wees. Ek is excited vir daai. In die tuin was dope. Maar ek dink ons gaan wegbeweeg van wat die hele usually gewoond aan is. Ek dink die faces gaan nou bietjie different is. It's gonna be new people, new faces, different areas van ons was baie focused op music, but ons het besef dat dit is ons move ook al in die music en so nou is net more of the same, sien jy. So ons gaan wegbeweeg, ons gaan ander areas, ons gaan ander type of mense hê. So ek is excited vir season 2 meer as wat ek was vir season 1 to be honest, want ek voel season 2 gaan different
aspekte bring as wat season 1 gebring het. En daai is wat dit gaan different maak. So, ek is heavily excited vir dit. Maar met daai gesê voel ek is tyd vir 'n ad break. Wat ons gewig. Bly ingeskakel nog vir die res van die episode. Ons is nou weer by julle. Like, as jy like, subscribe, dat. Ja. Mic check. Op elke bloody beat owens. Ja. Yo. Ja. As die prins klonk. Check it. Hi guys, baie welkom terug van die adbreak af. Julle is nog steeds in die tuin met Breed en Kay. Ons is nog steeds besig om te recap. Ons gaan nie nog vir julle langer aanhou nie. Clown behavior. Anyway. Soos julle gehoor het, 'n bietjie gepraat oor die musiek, 'n bietjie gepraat oor ons personally wat ons deurgegaan het laas jaar en ons voel oor die jaar. Ja, en dan ook ons website. Ons website. Dink excited vir daai enetjie. Duk excited. Alright, so ons gaan gou praat oor Tuintalk. Breed Tuintalk. Give it to us. What should I give, man? Wat dink jy? Tuintalk was vir my actually een van ons most exciting projects. It was want ek was surprised by wat it actually delivered, man. Ons het ingeklim en ons het besluit dat ons wat content create net vir die Usikens. Ons gaan net paraat what you was speak a topic en ons paraat daaroor. En die actual thing is mense het actually begin inklim omdat hulle actually kon relate aan wat ons gesê het. En hulle kon 'n meaning gee of hulle opinie gee oor, you know. So it was relevant topics gewees. Okay, cool. So daai is hoekom actually daai baie meer nie sal sê reach maar engagement gehad het. Dis jy. As ander segments, you know, because ons praat nie meer met iemand, ons praat met die mense. You know, die viewers. So vir my is hy actually exciting prospect of exciting project om weer aan te vat die jaar, you know. Tifies, binnekort. Hoe is dit vir jou? Was dit nice? Wat was dit? Maar Tuintalk was vir my dope, my bro. Ek weet die Tuintalk was vir my, like, ons was maar net live daarna om dit nie verder teruggevat het nie wat. Ek dink live het ook 'n lot geraak. Dis hoekom ons in die tuin kon geshoot het hier. So ons het ook die Tuintalk aangevat nie, want ek voel Tuintalk is iets wat ek defies aan wil verder gaan met die jaar. Ek dink dit gaan baie mening bring vir die mense daar buite. So ek dink Tuintalk is iets wat ek binnekort so gou as moontlik wil shoot en aanvat. So mense moet net weer vir ons laat weet wat is die topics wat actually currently hot is. Waarom moet ons praat? Watter kwessies raak vir jou wat jy dink vir ons ook raak? Yes, so. Music videos. Music videos is actually dope. It was for my, like, it was amazing for my laas jaar om actually in te klim in die music video scene. You know, te kan sien wat gaan vir wat en so. Ons is bietjie uit gewees, you know, bietjie Hoppeland toe, gesien wat daar in Hoppeland aangaan. Enjoying en so. So I was for my dope gewees. So, defies die jaar meer music videos aanvat. Ek voel ook so. Ek voel die enigste aspek wat ons nog aan moet werk in terme van music videos is om die editing aspek van dit uit te shoot. As ons daai onder die knieë dan gaan die music videos weer die stuk gaan stap, verstaan. So ek is dik excited. Ek dink 'n music video is meer as net die video wat die mense kry, is 'n hele journey vanaf wanneer jy die song luister en die konsep kry en dan gaan shoot en dan het edit, like hy is 'n hele journey, you know. So daai is wat vir my mooi is van music videos. So ek wil definitely weer music videos begin shoot. Ek is dik excited vir dit. Ons is klaar besig om iets te set up vir dit. So daai is daai en dit is dit. Ja, so also link maar vir ons in die comment section dat jy 'n music video soek. Ons sal vir jou kan assist. Ons sal ons nommers drop of whatever. Laat weet ons net en dan sal ons jou soort met 'n music video vir die jaar. Dit is te so. Daai is daai. Ek het niks meer op die 16 sy. Ek dink die results of hulle self praat hier. Bly ingeskakel, like, comment, subscribe. Al die mooi goedjies wat julle doen. Die jaar gaan amazing wees. Ek hoop ons almal begin dit mooi, man, en ons gaan dit deurdruk die jaar en ons gaan actually progress maak die jaar, nie net ons maar julle ook. Wat deur die support en liefde. Dit is dan Breed en Kay oor en uit in die tuin.
ladies understand how passionate we take this.